Once again, you just realize that there are those gems that are still to be discovered in our very own backyard. Maar tevoren, kyk ons 'n bietjie saam met Hallelujah SA se Henry Scott en Adam Barnard. Nou met Hallelujah SA se heel nuutste album uit op die rakke, is hulle hard besig om Suid-Afrika vol te toer. Hulle het van plan ook om 'n draai te gaan maak in Israel en ook Namibië. So hulle kyk 'n bietjie grense ook. Julle, baie dankie dat julle saam met ons kom kuier. Lekker Henry. Luister, julle het nou vir ons lekker musiek gemaak, jy weet, hierdie Woensdag op 'n goeie noot vir ons afgeskop, jy weet, die mense laat lekker diep asemhaal en rustig wees. Vertel my so 'n bietjie meer van Hallelujah SA. Wat is die doel daarmee en wat is aan die gebeur op die oomblik rondom dit? So Hallelujah SA het in 2015 begin en ons het net begin met 8 dorpe en 5000 kinders wat saam ons opgetree het reg oor Suid-Afrika. En hierdie jaar doen ons meer as 52 produksies en in totaal 25000 kinders wat saam met ons optree. So Hallelujah se missie is die bewusmaking van lofprysing by jong kinders. En ons is 'n lofprysingsprojek. En die album wat ons ook uit het, gaan basies daaroor in mense, dis 'n saamsing projek. Ek is mal oor, bring so 'n bietjie positiwiteit in die mense se lewens. Ek dink spesifiek in 'n tyd waar baie mense, weet, dis 'n moeilike tyd, ek dink vir baie mense met die ekonomie en soveel dinge wat aan die gebeur is. Definitief ook, en ons as volwassenes raak baie keer half blasé oor positiewe boodskappe en wat nou vir ons lekker is, ons kan sien in die vertonings, die kinders, die ouers trek baie meer positiwiteit uit hulle kinders uit wat dit nou met hulle deel as we kyk hier sê lofprysingsleiers in hulle eie reg. Yes. So daar begin mense se harte aanraak wat vir ons fantasties is. Soos ek gesê het, julle is besig om te toer op die oomblik. Waar is julle op pad heen? Wat lê nog voor? Ja, ons het was nou al 'n hele paar plekke gewees, maar wat ons kan onthou is ons was gisteraand by Welgemoed gewees. Okay. So ons het 'n laat aand gehad en 'n vroegoggend gehad, maar dis altyd vir ons lekker. En ons het daarso gesing saam omtrent so 600 kinders. En daar was skole van Laerskool Panorama, Laerskool Welgemoed en Laerskool Toosjes hier van die Kaap omgewing. En die vorige week het ons konserte gehad in die Caledon omgewing. Ons was in Woester, Parel, Pretoria, Bloemfontein. Ja, nou doen ons Namibië, Israel. En ons doen nou weer Pretoria, Benen, Gauteng, Benen en in Noordwes in Mpumalanga, Limpopo. Ag, ek dink dit is fantasties. Hulle doen dit vir so 'n goeie doel en ek is seker daarvan is vir julle ook baie lekker om weet hierdie projek saam te kan aanpak. Adam, kom ons gesels vinnig. Jy het ook natuurlik doen jy ook jou eie ding op die oomblik. Jy het 'n solo album, eerste kommersiële album uit op die mark op die oomblik. Seisoene van die son. Wat is daar nie gebeur? Soos jy weet, as ek 'n geestelike kunstenaar, my hart lê in die bediening absoluut met my ministry en ek het op 'n punt gekom waar ek gevoel het dit is fantasties om in kerke en skole te kan bedien, maar Vader is klaar teenwoordig daar. Ek wil mense se harte begin aanraak wat nie noodwendig gaan om 'n gospel album te gaan koop nie. God says sow my seed and he will let it grow. So jy moet dit op verskillende plekke saai waar dit nie noodwendig net ontvanklik is nie, maar dis wat ek doen met my nuwe album en ek het destyds baie groot kunstenaar gehoor vir my gesê jy gaan sien jy het eendag nie net 'n gospel album of kommersiële album nie. Jy gaan net 'n album hê, so ek hoop die mense ervaar dit so. Alrite, vir ons wens jou alles sterkte toe op daai baie paadjie van jou. Julle baie dankie dat weer saam met ons kuier. Henry en Adam wat saam met ons kuier van Hallelujah SA. Hulle gaan vir ons net na die breek so 'n bietjie in 'n paar minute vir ons nog lekker musiek maak om die Woensdag op 'n goeie noot af te stop.